Goeiemôre vriende, ek groet u vanmôre in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis weer een andermaal een wonderlike voorreg om so saam te kan kuier. Ons het so 'n bietjie verlof gehad en dit is goeie ruskansie om 'n bietjie by die kinders en die kleinkinders dan ook 'n bietjie te gaan kuier. Maar ek vertrou dat u ook in hierdie tyd regtige belewenis sal hê van God se teenwoordigheid. Ons is besig om reg te maak vir Paasnaweek. Ons weet nie wat se inperkings die president nou gaan gee nie, maar ons sal ons kyk na omstandighede, want ons wil ook nie onverskillig wees nie. Maar ons groet ons vriende daar in Katima Mulilo, sowel as in Panamatenga, oor die lengte en breedte van die wêreld, en dan ook veral hier in Ryten, waar ons ook die Here wil dien op elke moontlike manier wat hy tot ons beskikking stel. Dis 'n groot voorreg om ook in hierdie tyd saam met u rondom die woord te kuier en dat die Here ook sy woord gebruik om ons telke male maar net weer toe te rus vir die uitdagings wat ons elke dag in die oë staar. Maar voordat ons verder gaan, kom ons buig in aanbidding voor die Here. Liewe Here, baie baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om kinders van die lewende God genoem te kan word. Dankie Here dat hier waar ons vanoggend almal saam soek rondom u woord by mekaar is, dat ons kan weet dat u die troue God is wat met ons bemoeienis kom maak het. Here, u is die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van ouds, maar ook die God van vandag en ook die God van môre. U is die God wat saam met ons 'n pad loop deur hierdie deurmekaar wêreld waarin ons is. Dankie dat ons kan weet dat daar 'n God is wat ons vashou en dat U die Here is wat in Christus Jesus uitgereik het, ons kom omvou het met U liefde. Ja Here, ons kom red het, ons U kinders kom maak het. En Here, dat U ons nie alleen gelos het in hierdie wêreld nie, maar dat ons kan weet ons is elke dag onder leiding van U Gees in hierdie wêreld nooit alleen nie, dat U by ons is. Here, ons bid vir ons regering, ons bid vir ons land en al sy mense. Ja Here, ons so bid ons vir elke land hier op aarde wat so worstel ook in die greep van hierdie virus. Soms lyk het vir ons of die uitkomste daar is, maar soms wonder ons ook Here en ons is almal maar beangs oor hoe dit alles sal uitloop. Maar dankie dat ons vir mekaar kan bid en dankie dat ons ook mekaar aan u troue sorg kan opdra. U ken ons elkeen. U weet van elkeen se nood, elkeen se behoefte, elkeen wat in hierdie tyd regtig gebuk gaan onder groot groot uitdagings wat voor ons lê. Vir party is dit gesondheid, vir ander is dit finansies, vir ander is dit verhoudings. Ja Here, daar so baie dinge. By die werke, mense wat nie werk het nie, mense wat op die punt sal om hulle werk te verloor. Here, daar is so baie keuses wat ons moet maak in hierdie wêreld. Maar dankie dat U ons in die holte van die hand hou en dat U die uitkomste bepaal. En dan Here, dat U vir ons vrede gee, ver bo wat ons kan bid of dink. En daarom is dit vir ons goed om naby U te wees in elke omstandigheid. Ons bid Here dat U ook ons toekoms almal daar waar ons is in die holte van die hand sal hou en dat U vir ons die beste uitkomste sal gee en dat U elke dag vir ons 'n God van naby sal wees. Ek bid dit in Jesus se naam, ons Here. Amen. Liewe vriende, ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here in baie baie mooi gedeelte uit Markus hoofstuk 8 daar vanaf vers 27. Daarna het Jesus en sy disippels na die dorpies naby Caesarea Philippi gegaan. Langs die pad het hy vir die disippels gevra: "Wie sê die mense is ek?" En hulle antwoord hom: "Johannes die Doper, party sê weer Elia en party een van die profete." "Maar julle," vra hy hulle, "wie sê julle is ek?" Petrus antwoord hom: "U is die Christus." Toe belet hy hulle om dit vir iemand anders te vertel. Rede hoekom hy dit belet het, is dat hy nie wou hê dat hulle op daardie stadium al moes weet dat hy die Christus is nie, want hulle sou hom dalk keer om
te doen, dit waarvoor hy naar die wereld toe gekom het. Maar het was voor hem goed om te hoor dat zijn disciples op daardie stadium al begin verstaan het, dat hij die Christus is. Je weet, als ons naar hierdie gedeelte luister, dan wonder ek baie keer, hoe denk die mensen vandaag oor die Heere Jezus? Ek het nou een vakantie gehad en ek daar in Natalse kus op die strand gesit en kyk naar die mensen en ek het gewonder, wie is Jezus vir hulle? Kom jy in die stad, in een winkelcentrum en dan wonder jy, al die mensen wat so loop, wat dink hulle oor die Heere Jezus? Wie is Jezus vir hulle? Die mensen wat ziek in een hospitaal lee, wie is Jezus vir hulle? As jy probleem het by die werk, wie is Jezus vir jou? Die regeerders van die wereld, hulle wat dagelijks met al die baie probleme moet worstel en uitkomste en politieke oplossings moet bewerkstellig, wie is Jezus ook vir hulle? Jy sien, en daar is vandag baie vraagtekens wat mense het oor wie en wat die Heere Jezus dan nou eindelijk is in hierdie wereld van vandag. Ek lees dat die Russische communistische woordeboek, as hulle skryf oor die Heere Jezus, dan sê hulle, Jezus is een mystische figuur wat nooit bestaan het nie. So probeer hulle die bestaan van die Heere net dood eenvoudig wegredeneer. Toch, in die tijd van die Heere Jezus het die Romeinse geskiedskrywers, Tacitus en Suetonius en daar was nog ander, wat verwys het in hulle geskrifte na die bestaan van Jezus in daar die spesifieke tyd. En ek los baie gegevens uit, maar wat ons sou kon vertel van hoe dat Jezus vir die destydse wereld de werklikheid was. Maar wie is Jezus eindelijk rarig? As ons nou so kyk oor die bietjie inligting wat ons het oor die Heere Jezus, dan leer ons uit die woord dat hy die Seun van God is gebore in Bethlehem, en dat sy pa en ma Josef en Maria was. So dit is wat ons weet van wie Jezus was in die tyd toe hy geleef het. Toch is daar baie mense wat baie idees het oor wie die Jezus dan nou eindelijk is of was. Dis hoekom die disciples antwoord, wanneer Jezus vir hulle vra, wie sê die mense is ek? Sê party, Jezus is die Johannes die Doper, wat nou weer een herlewing gehad het en nou tussen ons is. Die ander sou sê, hy is Elia, en ander sê weer, maar hy is een groot profeet. En so bespiegel die mense, want hulle het ook nie regtig geweet nie. En dan vraag Jezus vir hulle hierdie kernvraag, maar julle, wie sê julle is ek? En dan antwoord Petrus, u is die Christus. U is die gestuurde van God na hierdie wereld toe. U is die Messias, is eindelijk wat hy dan nou ook hier kom sê. Die vervulling van die oud-testamentiese beloftes. En dan is die vraag, maar wat is vandagse mense met wie ons dagelijks te doen kry, wat is hulle idee oor wie die Heere Jezus is? En as ons daarop ingaan, dan kry ons eintlik baie keer koue rillings, want ons besef dat baie mense dink, Jezus is maar net hierdie geloofsgeneeser, wat mense moet gesond maak, links en rechts, soos wat ons aangaan. En dan het hulle baie praktyke en protokolle en voorwaardes en formules waaraan voldoen moet word. Ander dink weer, Jezus is hierdie wonderwerker, een amper soort van een geestelike tovenaar, wat dinge maar net moet recht sien in jou leven. Vir ander is Jezus hierdie God of the gaps, die God van die gapings, wat soos een noodwiel aan die wa, maar net saamgedra, gesleep moet word, totdat jy hom nou eindelijk een dag regtig nodig kry. Daar is so baie idees en verwagtinge van wie Jezus nou eindelijk is, of wat hy van ons wil hê, of wat ons van hom wil hê, van wie hy moet wees. Weet reeds in 1989 skryf John Blanchard, skryf hy hierdie boek oor hierdie ongelooflike verwagtinge, valse verwagtinge, verkeerde verwagtinge wat mense het oor wie die Heere Jezus is, skryf hy, Will the real Jesus please stand up?
dat ons kan weet, wie is Jesus dan nou eintlik regtig? Maar dis eintlik nie 'n legitieme vraag nie, want Jesus het homself aan ons kom openbaar vir wie en wat hy is. Will the real Jesus just stand up? Jy weet, dit het my laat dink, en ek wil het ook graag met die kinders in die kerk deel, en dit is dat ons idee van Jesus is soos 'n klomp blikkies wat sonder etiket is. En niemand van ons weet, en eintlik soos wat ek nou hier sit, weet ek ook nie, wat is in hierdie blikkie nie. En dan gebeur dit dat mense baie keer sommer maar net hulle eie etikette om hierdie blikkies dan nou gaan heg en sê maar dit is wat daarin is. Eintlik is daar maar net twee maniere om uit te vind wat is in hierdie blikkie. Die eerste manier is om die blikkie oop te maak. Dan kan 'n mens self sien wat in die blikkie is. As jy dit nie doen nie, gaan jy altyd teleurgesteld staan. Die ander manier is om te glo wat iemand wat weet dit vir jou kom sê wat in hierdie blikkie dan nou teenwoordig is. 'N ingeligte persoon. Niks wat enige iemand ooit gaan sê kan iets doen aan die inhoud van hierdie blikkie nie. Maak nie saak wat mense sê en wat se etiket, wat mense van hierdie blikkie wil maak of wat se etiket hulle op hom plak of wat hulle ook al doen, niks kan verander aan die inhoud van hierdie blikkie nie. En iets van dit is ook waar van ons denke rondom die Here Jesus. Hy is wat hy is. Maak nie saak wat mense sê nie. Maak nie saak wat mense van hom verwag nie. Maak nie saak wat mense wil hy moet wees nie. Hy is wat hy is, want hy is God. En dit moet ons baie mooi verstaan. Ons weet nie presies wanneer hy gebore is nie. Mense vermoed dat met die navorsing toe hulle wou uitvind wanneer die Here Jesus gebore het, die tyd so bietjie verkeerd bepaal en vermoed ons dat hy eintlik so 4 of 6 jaar voor Christus die jaartelling as ons die jaar 0 dan as sy geboortedatum sou vat. Maar maak dit saak nie, dit maak nie eintlik saak nie. Tog was sy koms na die wêreld toe so geweldige impak gehad, dat die hele wêreldse tyd daardeur bepaal word. Voor Christus en na Christus word die wêreldse tyd in hierdie wêreld waarin ons is bepaal. Jesus was iemand wat nooit 'n boek geskryf het nie. Maar daar was so baie boeke oor hom geskryf as oor enige iemand anders in hierdie wêreld. Neem ons maar net die Nuwe Testament as 'n soort van 'n biografie van die Here Jesus, met ander woorde 'n beskrywing van sy lewe, dan moet ons sê dat hierdie biografie van die Here Jesus in meer as 1500 tale wêreldwyd al vertaal is. Hy het nooit 'n gedig geskryf nie. Hy het nooit skilderye geteken nie, hy het nooit musiek gemaak nie. Maar tog het sy lewe en leerstellings aanleiding gegee, was dit die oorsprong van die wonderlikste gedigte, van die mooiste skilderye en van die mooiste musiek wat tot vandag toe nog oor hom en oor sy leerstellinge geskryf word. Jesus was nooit deel van 'n weermag wat hy manskappe rondom hom vergader het om lande en politieke mag uit te oefen nie. Maar deur die jare het baie mense al hulle lewe vir hom opgeoffer. Tans in die wêreld waarin ons leef, is daar meer as 330.000 mense jaarliks wat hulle lewe verloor as gevolg van die feit dat hulle Christene is in hierdie wêreld. Jy sien, Jesus was God wat mens geword het. Ons kan dit ook maar gaan lees in Filippense 2, hoe Paulus dit daar beskryf. Hy is gebore in hierdie wêreld. Hy het 'n geslagsregister. Hy het opgegroei fisies. Hy het geestelik en emosioneel opgegroei. Ons kan dit gaan lees in Lukas 2 vers 40 en 52. Hy was 'n doodgewone mens wat geëet het, wat honger geword het, wat dors geword het, wat moeg geword het.
Hij is een man geweest met emoties. Emoties van liefde en hartseer en hy kwaad geword. Hy het vrienden gehad in hierdie wereld. Hij was een mens wat afhankelijk was van God en het gereeld gebid. Het is baie moeilijk om dit te verstaan. Maar hij was mens wat pijn ervaar het en wat ook zijn laatste asem aan die kruis op Golgotha uitgeblaas het. En dit moet ons ietsie laat verstaan, dat hij als een mens naar die wereld toe gekom het, zodat ons menswees niet verwijderd van hom staan nie. Hij begrijpt elke ietsie van ons leven, want hij was mens, hij was deel van die mensdom, en hij het mens geworden en onder ons kom voor. Maar hij was ook volwaardig God. En om hierdie dinge bij elkaar te brengen is niet zo makkelijk om te verstaan. Maar hij het bewys dat hij God was door die wonderwerke en die genezings wat hij gedoen het. Hy het dit alles gedoen, niet omdat dit die rede was hoekom hy naar die wereld toe gekom het nie, maar juist om vir ons te kom wys, ek kan dit doen, want ek is God. En daarom zal ek kom doen wat ek moet doen, want ek kan, want ek is God. Hij het mense se sondes kom vergewe. Hij het krag gehad oor die natuur en kon een storm stil maak. Selfs die duivels het om erken dat hij God is. Kan het gaan lees in Matteus 8 vers 28. Selfs God het het uit die hemel uit bevestig dat het sy seun is, Matteus 3 vers 17. Sy opstanding het gewys dat hij anders is, dat hij God is in hierdie wereld. Die vroege kerk het na Petrus' belijdenis dat hij die Christus is, die vroege kerk het om begin erken vir wie en wat hij is, en hulle het om aanbid, omdat hij God was, die Seun van God wat naar die wereld toe gekom het. En daarom is het belangrijk dat ons sal besef dat hierdie mense, hulle het gaan kyk in die oopblikkie, en dis hoekom hulle in aanbidding voor hom neergeval het. Hulle het nie meer gewonder oor wat in die blikkie is nie. Hulle het nie teen die etikette wat daar nie was nie vasgekyk nie. Hulle het 'n oop blikkie gesien. En daarom het hulle hom erken as God en hulle het hulle hom aanbid. En daarom moet ons hulle glo. Hulle was daar. Hulle was mense wat hierdie belewenis gehad het. En wat baie interessant is, en dit is dat wanneer een mens dit begin glo, dan gaan hier die blikkie vir jou oop en dan verstaan jy en erken jy en weet jy dat hier die Jezus die Here is van ons leven. En dit is die vraag waarmee ons wil afsluit vandag. Wie is Jezus vir jou? Plak ons ook dalk maar net soms ons eie etikette op ons eie leë blikke. Wanneer Jezus naar ons pijpe moet dans en dingen moet doen zoals wat ons graag dit gedoen wil hee. Of is Jezus ons verlosser? Die een wat met zijn leven betaal het aan die kruis op Golgotha om voor ons zondes in te tree bij God. Dat is wie Jezus is. Moet nie jou eie etikette rondom jou eie leeblikke gaan plak nie. Maar dan gaan jy ontnigter wees in die einde van die dag. Hoe lijkt de etiket van jouw Jezus blikkie? Of staan jij ook dalk al in verwondering voor zijn onvoorwaardelijke vergifnis, wat hij voor jou en voor mij bewerkt aan die kruis op Golgotha? Pas op voor ons eigen mensgemaakte etiketten. Je weet, baie keer brandt ons mond dalk van verkeerde etiketten, wat ons aan leeblikke geplak het van ons godsdienst. En dan brand ons mond of ons werk aan een skep hondekos wat die Here nie bedoel het ons lewe moet wees as christene in hierdie wereld nie. Nee, hy wil hee ons moet leef een nieuwe lewe van dankbaarheid, omdat ek en jy soos brandhout uit die vuur geruk is deur die genade van ons Here Jesus Christus. Dis wat Jesus kom doen het. En hy het dit vir jou en vir my gedoen. En volgende week, dan vier ons dit met een nagmaal op Goeie Vrijdag. Here, baie, baie dankie
dat ons kan weet dat U speciaal naar die wereld toe gekom het, omdat U ons lief het. Here, dat U U lewe kom gee het. Vergewe ons, Here, dat ons soms ons eie etikette wil plak oor wat ons wil hê U moet wees en U moet doen in hierdie wereld. Here, maar nee, ons wil leef in dankbaarheid. Die vergifnis wat U bewerk het. Die genade van U, Here Jesus, aan die kruis op Golgotha, toe U gesê het, dit is volbring. Ek het dit vir julle gedoen. Julle is vry. Dankie. Dankie daarvoor, Here. Ons loof U naam. Amen. Liewe vriende, mag jy 'n wonderlike dag hê en mag jy elke dag die teenwoordigheid van die Here ervaar. Mag die etikette op U Jesus blikkie vir U nader trek en vir U nuwe besondere betekenis kry. As ons opnuut besef hoe groot en hoog en diep en ver die liefde van die Here Jesus strek vir elkeen van ons. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader. En die kostbare teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.